Goeiemiddag julle en een geseënde Sabbat aan elkeen van julle waar die son nou weer sak oor nog een week en ons hierdie ongelooflike voorreg het om 24 uur in die teenwoordigheid van ons Skepper te wees en verryk te word deur sy teenwoordigheid en dan ook so vervul te word met die Heilige Gees. Vra ek hier dat ons nou op die regte manier en op die regte noot sal begin deur ons oë te sluit en die teenwoordigheid van God te soek. Kom ons sluit die oë. Lieve Jesus, baie dankie dat U vir ons lief is. Ag Vader, dankie dat U ons gedraai het deur hierdie week. Deur die hoogtepunte en deur die laagtepunte. Heer, Heer, het was dalk 'n stuimige week gewees. Het was 'n koue week gewees. Maar hier sit ons en ons kan nou ontspan en ons kan terugreflekteer oor hierdie week en waar ons dalk op stadiums nie geweet het hoe ons deur hierdie week kan sou kom nie, is dit duidelik dat U met ons was. En daarvoor loof en dank ons U dan in hierdie 24 uur. Vader, ons loof en dankie dat U ons Skepper God is, maar ook ons Verlosser God. Heer, ek vra U, verander ons lewens. Bring ons nader na U. Openbaar Uself aan ons. Maar mag ons nie, wanneer ons daardie openbaring kry, ons harte verhard nie. Wees nou met ons, waar ons U woord open, en verryk ons ook hierdeur, is my gebed, in Jesus naam alleen. Amen. My fokusversie is vanavond in 1 Tessalonisense 5 vers 17, wat sê, bid sonder ophou. Paulus, die skrywer van die boek, het een baie moeilike tyd in Filippi ondervind en hy het sy reis gemaak na Tessalonisense en daar het hy op 'n Joodse sinagoge afgekom en daar het hy gaan preek en vir die mense verseker dat Christus dan die vervulling is van die Joodse profesie rondom die Messias wat sou kom. En hy het hulle verseker dat die Messias eers deur moeilike tye moes gaan en eers verwerp moes word in sy lewe moes opgee, sodat daar hoop en lewe vir die mensdom en vir die Jode uit daardie kruisiging en opstanding van die Messias kon voortkom. Maar dan, terwyl hy so gepreek het, met een doel voor die oë, soos Ellen White vir ons sê, dat niks anders op die kansel gepreek mag word as Christus en Christus gekruisig en verheerlik nie. Het groot teespoed teëgebring. So erg dat hy moes vlug. Hy moes vlug want die Joodse aantuiging teen hom met die Romeinse autoriteite aandagtig gemaak oor Paulus en Paulus se bediening en hy vlug toe tot by die dorp van Korinthe. En van daar het hy Timoteus teruggestuur om te gaan ondersoek instel, hoe gaan dit nou daar in 1 Tessalonisense? En daar aangekom het Timoteus goeie nuus teruggebring na Paulus. Hy het vir hulle vertel hoe standvastig hulle is in die geloof en hoe hulle vashou, maar daar wel een of twee kwessies is rondom die wederkoms, miskonsepsies rondom die wederkoms. En so skryf Paulus dan die boek van 1 Tessalonisense, juist om daardie miskonsepsies rondom die wederkoms uit die weg te ruim. En hy verseker hulle dan in 1 Tessalonisense 5, dat die uur en die tyd ons nie aangaan nie. Dis nie vir ons om te weet nie. Maar hy sê een ding wat ons wel weet, is dat die Here kom soos 'n dief in die nag. En dan speel Paulus met die konsep tussen nag en dag. En dat hy ons verseker dat die mense in die duisternis is die wat dronk is van dwaalleer, dronk is wat nie weet wat aangaan nie, maar die wat in die dag wandel, hulle is voorbereid. Hulle wandel in die lig van God. Dan in vers 8 sê, maar laat ons wat in die dag is, nigter wees. Met die borswapen van geloof. So Paulus sê, met al hierdie onbekendhede rondom die wederkoms en alles, is ons verseker dat die Here kom soos 'n dief in die nag. Maar weet een ding, dat ons wat in Christus is, ons is voorbereid. Ons het 'n borswapen en daardie borswapen word opgemaak deur geloof en liefde.
Niks anders dan nie. Geloof, wat dan die vertrouwen is in die werk van God, en dan daar die geloof, wat die uitwerking het dier die Heilige Geest in ons, dat ons die liefde van God sal uitdra in die wereld. En dan die helm van zaligheid. Maar dis nie die context. Nou wil ek vir ons lees vanaf vers 12. So Paulus ruim een hele paar concepten of dwaling leren rondom die wederkomst van Christus uit die pad. En hy skets dan vir die gemeente en Tessalonisense, hoe lyk die kerk van God net voor God se kom? Vers 12 sê, hier is hulle met die borswapen van geloof en liefde, die helm van zaligheid. Maar ons vra julle broeders, erken die wat onder julle arbei. Hy sê, kyk na die kerk, erken die wat onder julle arbei, en julle voorgangers in die Here is in julle vermaan, en bewys hulle in liefde die hoogste achting terwille van hulle werk. Hier is die kerk, hou vrede onder julle. En ons versoek julle broeders, vermaan die onordelikes, bemoedig die kleinmoediges, ondersteun die swakkes, moet hulle nie verwerp nie, moet hulle nie vertrap nie, wees lankmoedig teenoor almal. Sorg dat niemand te ander kwaad vergeld nie, maar jaag altyd na wat goed is teenoor mekaar, sowel as teenoor almal. Dan gaan ek af na vers 23, wat sê, en mag hy, die God van vrede, Paulus skep om hier is, karaktereienskap van vrede van God, julle volkome heilig maak, en mag julle gees en siel en lichaam geheel en al onberispelijk bewaar word by die wederkomst van die Here Jesus Christus. So Paulus sê hier in vers 12, hoe lyk die kerk van God? Wat gaan hulle doen? Hoe gaan hulle lankmoedig teenoor mekaar wees? Hoe hulle nie kwaad met kwaad gaan vergeld nie? Hoe vrede en liefde gaan heers in hulle as gevolg van die geloof wat hulle in Christus het? En dan is sy gebed in vers 23, dat God die heiligmaking in ons sal voltooi, en dat ons onberispelijk gevind sal word met die wederkomst van Christus. En dan het ek nou vers 16 tot 22 oorgelaat, want in daardie verse kry ons die praktiese les van hoe bereik ons daardie punt? Hoe verseker ons dat ons weet dat met die wederkomst van Christus ons onberispelijk gevind sal word? En ek lees het vir julle. En wanneer ek het lees, sien dit as gebooie van God. Een opdrag van God. Nie omdat hy kwaad is, of teleergesteld is, of wraak wil uitoefen nie, maar omdat hy besorg is oor ons. En wat hy weet wat die beste vir ons is. En dat hy graag sal sien dat eenheid en vrede in sy kerk sal heers, en in sy kinders en harte sal heers. En dat hy graag ons wil terugneem om by hom te wees. So hoe bereik ons dit? Hoe word ons onberispelijk gevind in die oog van die Here met sy wederkomst? Vers 16 sê, wees altyd bly. Wees altyd hier bly. Om die waarheid te sê, Ministry of Healing, skies sikkel nou op die Afrikaans te kom, bladsy 251 sê, Christene, wat nors is, wat altyd negatief is, het nie ware geloof nie. Wees altyd hier bly. Hoe is ons altyd hier bly? Dis daar die borswapen van geloof, omdat ek en jy vir Jesus ken. En omdat ons weet wat hy vir ons gedoen het, bring het vrede in ons hart. Ten spuite van die omstandighede wat ons heers, ten spuite van wat die wereld maak, het ons daar die blydskap in ons hart, want ons ken vir Christus. Ons ken die Messias waaroor Paulus sy hart uitgepreek het in die gemeente in Tessalonisense. Daar die Messias wat moes kom en moes ly en sy lewe moes gee. Maar sy verhaal stop nie daar nie. Ons is bly in sy opstanding, dat hy vir ons opgestaan het en vir ons die ewige lewe geskenk het, sodat ons nie daar die pad hoef te loop wat hy geloop het nie. En dit koester dan 'n
algemene gevoel van blijdschap in ons. Dan sê vers 17, bid sonder ophou. En in die Grieks is die klem nie in daar die gesin op bid nie. Dus in die aanhoudende geest van aanhoudendheid, sonder ophou. Maar leraar, hoe leef ek deur die lewe met toe oë? Baie keer wanneer ons as gesin in die kar ry, dan voel ons die behoefte na gebed. En dan sal ek vra, Rochelle of Divan, sal jy gou vir ons bid? En dan sê ek van onthou, papa kan nie sy oë toemaak nie, want ek bestuur. Maar daar is baie vorms van gebed. Maar wat Paulus hierso eintlik vir ons sê, 'n opdrag van die Here is, dat ons lewens moet die gees van gebed demonstreer. Ons moet in alle tye, elke sekond van die dag, gekonnekteer wees aan die Lewegewer. En gebed is iets waarmee Christene baie sukkel. En baie keer wanneer mense met my kom praat en sê, ja, ek sukkel om te bid, dan kom ek agter, hulle praat van daardie intredende gebede. Waar ons brood bid vir hulle wat siek is, hulle wat tekort het in hulle lewens, hulle wat dalk afvallig geword het. Daar die regte soldaat gebed. En is baie belangrik daardie aspek van gebed, wat ons geensins op 'n daaglikse basis moet nalaat nie. Maar daar is 'n ander facet van gebed, wat ons soms verloor. En daar is daardie gebed wat ons oorgee. Totaal en al. Selfs wanneer jy in daardie donkerste gat is, ek was hierdie week in so'n gat, waar die lewe net nie sin gemaak het nie, wat ek nie geweet het, wat is die doel om voort te gaan, nie wat mens gevoel het, jy Here, wat nou, hoe nou, en al wat ek gaan doen het, is ek het in daardie donker gat gaan sit, en al wat ek gesê het, is Here, jy weet, was hy al daar, wanneer daar geen ander woorde is, wat saak maak nie. Wanneer ons net sê, Here, U weet. En ons sit in stilte. En is asof daardie woorde deur die heelal echo. En ons het daardie geloof van daardie borswapen, weet dat dit is genoeg op daardie stadium. Die Here sien ons. En die Here weet. Dis 'n oomblik van totale oorgawe. Waar ons sê, Here, ek kan nie. En daarom wil ek u ook aanmoedig, sien dit as 'n instruksie van die Here, waar ons moet bid sonder ophou. Dat daar niks is wat ons moet aanpak, sonder dat ons die Here geraadpleeg het daaroor nie. Laat ons nooit op ons eie insig en wysheid sal staatmaak nie, maar laat ons vir God sal vra vir leiding. Dan in vers 18, vat Paulus dit nog verder, en ek wil net vir u sê, Paulus is net die boodskapper. Hier is onder inspiratie van die Heilige Gees, wat sê, wees in alles dankbaar. In alles. Slegs selfs in daardie donker gate, waar ons onsself so in bevind. Selfs wanneer die lewe nie sin maak nie, wees dankbaar. Alhoewel het nie die wil van die Here noodwendig in ons lewens is nie, wil ek vir u sê, laat my God sluimer in slaap nie. Daar is niks wat oor my pad kom, waar hy nie oor van bewus is nie. En hoewel dit nie sy wil is nie, kan ek in dankbaarheid weet dat selfs deur daardie oomblik sy wil nog steeds in my lewe sal geskied. Laat hy sy hand oor my lewe hou, en dis waaroor ek dankbaar is, dat daardie oomblik gaan God ook gebruik om aan my te werk, en aan my te skaaf, en my te transformeer. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Blus die gees nie uit nie. Ons moenie dat wanneer die Here aan ons skaaf en met ons werk en ons louter, moet ons nie daardie gees uitblus nie. Moenie die profesie verag nie, sê vers 21. Wat is 'n profesie? 'N Profesie is tog dit wat ons tot bekering bring en ons tot herlewing bring. Dis 'n openbaring van Christus. Soms is dit 'n uitwysing van ons tekortkominge, maar daar's altyd daardie belofte van herstel, dat wanneer ons terugkeer. En dit kan alleenlik gebeur wanneer ons nie die gees uitblus nie, wanneer ons sal luister na die woord van die Here
en dit sal aanvaar as die opperheersende gesag in ons levens. Die enigste vorm waaraan ons levens gemeet kan word is die woord van God. Onthou julle van elke vorm van kwaad. Ons moet nie uitgaan om kwaad te doen nie. En dan vers 21 het ek oorgeslaan, want ons dink daar is die vers wat ons die geleentheid gee om in die wêreld in te gaan en onsself te vereenselwig met die wêreld. Dit sê, beproef alle dinge, behou die goeie. Daar die vers sê nie, Werner van Wyk, vat maar nou 'n stukkie dwelm of 'n stukkie drank en beproef dit nie. Nee, dit sê, alles wat om julle gebeur, meer het aan die woord van God, meer het aan die profesie, meer het aan dit wat die Gees vir julle sê, en dan bou jy die goeie. Dit sê nie, ek kan met my lewe maak wat ek wil, en dan die besluit neem nie, nee. Dit sê daardie dinge wat oor julle pad kom, evalueer dit, teenoor die woord van God, teenoor sy karakter, en dit wat kwaad is, verwerp julle, en hou die goeie. En dan sê hy, en mag hy, die God van vrede, julle volkome heilig maak. En daarom is my gebed in hierdie Sabbat, dat ons die borswapen van geloof en liefde sal aanneem. En laat ons sal besef dat daardie borswapen van liefde nooit 'n realiteit in ons lewe sal word, as ons nie die geloof van God het nie. As ons nie besef, hy hou nog sy hand oor ons nie. En is daardie geloof wat ons in staat stel om altyd weer bly te wees. Dis daardie geloof wat ons in die plek bring waar ons sonder ophou sal bid. Laat ons 24 uur 'n dag gekonnekteer sal wees aan die lewegewer, wat ons dankbaar sal maak vir dit wat ons het in Christus. Alhoewel ons dalk niks mag hê op hierdie aarde nie, weet ons dat dit wat ons in Christus het, nie kan opweeg met hierdie aarde nie. Dat dit wat hy van ons beplan het, ons nie eens regtig kan indink nie, maar dat dit baie swaarder opweeg as al die rykdom en roem wat hierdie wêreld vir ons gee. Die Here vra ons nie om suksesvol te wees nie, hy vra ons om getrou te wees. En dan sê hy, blus nie die Gees uit nie, verag die profesie nie, beproef alle dinge, behou die goeie, en te hou julle van elke vorm van kwaad. En dan is my gebed, by die verskyning van die Seun van God, op daardie oomblik, laat die heiligmakingsproses van God in my lewe van so aard sou wees, dat ek onberispelik bevind mag word in die oog van God. Kom ons sluit die oë. Liewe Jesus, wat 'n mooi getuienis van Paulus, wat 'n mooi instruksie van U, met die bewuswording dat U in ons lewens werk. Al voel het soms nie so nie, al kan ons het soms nie sien nie, is U die een wat skaaf en werk. Liewe Here, en daarom vra ek U, maak ons dankbaar vir dit wat ons het in U. Help ons om ons lewens so te vorm, dat ons altyd weer gekonnekteer sal wees aan U. Seën ons in hierdie Sabbatsure, is my gebed in Jesus naam alleen. Amen.